van die Parel beter ken as die meeste van ons. Hy sê, as interskole eers verby is, dan is dit die einde van die jaar. Hy sê, want dan is dit net so, matriek eindeksamen en daar, en hy sê, dat is die einde van die jaar. So mag julle die laaste stukkie vir hierdie jaar, vriende, sterkte vir almal van julle, mag die Here julle op 'n wonderbaarlike manier lei en by julle wees. Ek wil sommer vra, ons is, hier is, ek weet nie of julle dit weet nie, maar hier kom 400 gesinne elke maand in die Weskaap in. U weet dit seker, nee. Die statistieke wys 400 gesinne per maand in die Weskaap in. En in ons gemeente weet ons so van gemiddeld wissel partykeer, maar so 3 gesinne per week soms kom in ons gemeente in. Vriende, en in elke dag wat ons hier sit, is daar ten minste 1/3 van die mense wat hier saam met ons is vreemd, is nuut, is die eerste keer hier. So ek wil vra dat ons gou vir almal welkom sê en hallo sê. Sommige so oor die paadjies, gee die ou langs jou 'n handdruk en gee die vrou agter jou 'n druk en net nie te lank drukkie, maar kom sê vir almal welkom vriende vir mekaar. Baie welkom hierso. Hoorie, ek wil die mollers se slag hier welkom. Of ek is weg of julle is weg, maar ons sien nie. Hallo Bea, goed en jy? Hallo manne. Yes, julle is 'n hele span vanoggend. Hoe gaan dit met julle? Dit is al nie almal Kosie se kinders nie, nê? Ons is so. Ja, ek kan sien, ja. Ja, ek sien so. Toe ek ons het mekaar hartlik welkom geheet en terwyl ons dit doen onthou ons dat dit die Here is wat ons by mekaar roep. So kom ons gaan nou weer staan en dan sing ons nog 2 liedere waar ons dan nie net bely dat die Here ons by mekaar geroep het nie, maar dat die Here self groot en goed is, dat die Here is wat ons by mekaar roep, die Here wat ons seën, die Here wat ons vrymaak. Kom ons staan en bely ons met 2 liedere dit weer. Malibongwe, ikama lenkosi. Malibongwe, ikama lenkosi. Hier ons bring U eer en ons prys die grote naam, die grote naam bring Heer. Hier ons bring U eer en ons prys die grote naam, die grote naam. How great is our God, sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God, sing with me, how great is our God, and all will see how great
our God. He has a name above all names, worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. He has the name above all names, worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. Malibong, malibongwe, malibongwe, hikamalengkosi. Malibong, malibongwe, malibongwe, hikamalengkosi. Soos ons vanoggend hier staan, is daar elkeen van ons wat vrygemaak moet word van iets. Here, miskien nie iets groots nie. Miskien verander iets groots. Here, miskien 'n persoonlikheidseienskap waarvan ons niks hou nie. Miskien as ons in die spieël kyk, Here, en ons sien nie raak wat ons gedink het ons sou wees nie, of soos ons ouer raak, is ons miskien nie meer lus om in die spieël te kyk nie. Miskien is hier van ons, Here, wat vrygemaak moet word van 'n kinderjare iets wat met ons gebeur het.
Miskien is iemand wat vrygemaak moet word, Here, van ons, die feit dat ons huwelikstatus sê ongetroud. En ons sukkel al soveel jare om iemand te hê in ons lewe. Here, miskien is hier iemand wat vanoggend vrygemaak moet word van hierdie absolute vrees om jou werk te verloor. Of om 'n geliefde naby jou te verloor. Here, miskien sit hier iemand wat vanoggend vrygemaak moet word van 'n stikkende verlede. Of miskien vanoggend vrygemaak moet word van een of ander isme. 'n Klassisme of 'n rassisme of 'n seksisme. Here, ons kom vanoggend voor U. Ons vra vir U regtig, Here, dat hierdie lied het gesê U het ons vrygemaak. Maar dat U vir ons sal kom wys hoe om in hierdie absolute vryheid te kan leef. Maar Here, ons weet dat hierdie vrymakingsproses is nie 'n plek wat ons bereik in ons lewe nie. Nee, Here, dis 'n lewensreis wat ons saam met U stap. En hopelik die dag as ons die hemel binnestap, kan ons sakke neersit waarin hierdie onvrygemaakte dinge in ons lewe waarin dit is. Maar Here, ten minste net vir die volgende 3 kwartier en uur wanneer ons saam, Here, in die teenwoordigheid is, wil U nie vir ons kom vrymaak nie. Here, wil U nie asseblief vanoggend die was uit ons ore uitkom haal nie? Wil U nie vanoggend, Here, die verhardheid van ons harte vir ons mee kom help nie? Miskien 'n verhardheid wat ons nie eens van weet nie. Wil U nie vanoggend die balk uit ons oë uitkom haal nie? En wil U nie vanoggend vir ons net absolute sagtheid en liefde en omgee vir onsself in die eerste plek, maar ook vir mense. Veral vir mense en ruimte vir mense om ons gee nie. Kom help vir ons in hierdie land, Here, dat ons met nuwe oë, nuwe sagtheid na mekaar sal kyk. Dankie, Here, dat ons vanoggend hier by mekaar kan wees. Amen. Vriende, nie almal van u is nou deur die vakansietyd en voor die vakansietyd hier gewees, die party van die reis ver of bloot maar net 'n paar sondae nie hier kon wees nie. So ek wil maar net uit die gemeenteraad kantoor vir u sê dat ons tans besig is met 'n personeelskommeling in ons gemeente en wat nogal 'n groterige proses vir ons is. Ons het ons Skriba Morien het vir sy het tot en met ouderdom 65 gewerk en die kerk se amptelike siening of ons wetgewing is dat predikante, skribas, betaalde amptenare, ons moet op 65 aftree, so ons mag nie na 65 nog werk nie. Ja, Becker is nader aan daai punt as ek. Jy kan ons nou sien hy lyk 15 jaar ouer as ek. Maar so ons het toe besluit, Maureen het vir ons ook gevra en versoek en ons het toe vir haar nog 5 jaar grasie gegee tot en met die ouderdom van 70. So sy gaan die einde Augustus maak sy klaar by ons en toe moes ons gaan kyk het na ons poste oor die algemeen. Ons het baie navorsing gedoen by ander gemeentes en gesien daar's gemeentes wat met heeltemal baie sukses die kassierpos en die skribapos een pos maak. Jy weet vriende, alles in die lewe verander baie vinnig. 50, 60, 70 jaar gelede toe die twee poste nog alleen was, het mense al die geld fisies met die hand getel want die diakense ouderlinge het by die huise omgegaan. Ons het nog nie pastel gehad, ons het nog nie Excel gehad, ons het nog nie e-posse gehad. So met al hierdie prosesse het die kantoor net baie beter funksioneer en het ons toe besluit om die poste amalgameer, die kassier en die skriba en net een pos in die kantoor te hê. Ook op 'n finansiële vlak is dit vir ons gemeente 'n ongelooflike besparing van baie finansies. En toe het ons vir Wilma as kassier met haar gesprek gehad en gesê dat sy kan aansoek doen vir die gesamentlike pos, maar sy het ook gevoel maar sy is al te laat in die jare, met alle respek, en na 25 jaar wil sy 'n bietjie gaan rus. So vriende, ons het toe 'n proses waar ons die pos geadverteer het.
waar ons 'n gesamelike pos gaan hê. Ons is deur 'n proses van CV's en onderhoude en ons na die laaste ronde toe het ons van Mariaan Meingard en dan ook vir Christel Oosthuizen. Dit is die twee persone wat ons nou die laaste onderhoude mee gaan voer en ek wil vir verseker deursigtige proses waar ons hulle deur psigometriese toetse sit. Ons bel hulle referente. Ons het 'n tweede ronde gesprekke met die hele dagbestuur van die gemeenteraad. So bid ook vir ons en vra ek vir die Here dat hy die geskikte kandidaat vir ons sal gee. Jy weet vriende, 'n kassie, 'n geskrewe pos in die gemeente is amper seker jou belangrikste pos, want dis die eerste vlak vir intervensie as iemand deur nood gaan of iemand gaan deur 'n groot proses. Dis die eerste persoon by wie hulle uitkom. Dis eintlik maar vir ons die advertensie van ons gemeente. So ons bid vir die proses en vra vir die Here dat hy vir ons sal help. Vriende, kom ons gaan nou die offergawes opneem. As nou geleentheid vir die offergawes. Here, baie dankie vir reg deur ons lewe, elke sent wat ons al kon verdien het, want ons weet is uit genade alleen. Dankie Here dat ons vanoggend baie ryk mense is. Die meeste van ons, want iemand het gesê, as jy iewers in jou beursie klein geld het, en iewers in jou beursie 'n paar note het, en iewers 'n bankrekening het met 'n paar rand in, dan lyk dit vir my, sê die persoon, is ons deel van die 20% rykstes in die wêreld. Here, en ons kom gee vir U vanoggend hierdie offergawes, omdat ons weet, niks behoort aan ons nie. Alles is U se. Dankie vir dit wat U vir ons deur die maand voorsien het, of dit karig was of groot was. Here, maar ons kom gee dit uit die diepte van ons hart. Dankie Here vir U liefde en U voorsiening, ook in hierdie land van ons. Amen. Vriende, ek wil vir u vra, glo u nog die volgende woorde? Hier staan, Jesus, u gaan voor en ons volg in u spoor, en ken alle lewenspaaie, al die hoogtes, dieptes, draaie. Kom en vat ons hand na die Vaderland. Jesus, u gaan voor, ons volg in u spoor. Laat ons selfs in donker dae altyd volhou sonder kla. Ons sal soms bly staan as u voorwaarts gaan. En dan, Jesus, u gaan voor, ons volg in u spoor, ook waar niemand dit wil waag nie,
waar niks anders ooit sal slaag nie. U wat alles sien, leer ons sinvol dien. Vriende, ons volg in die spoor. As jy oor see is of jy verloor jou paspoort daar of jou beursie en jy sit regtig iewers of jy het verdwaal in godsverlatenheid, dan is daar net iewers wat jy iets deurbreek, wat jy net weet God is hier. Maar ek wat nou baie langs sterfbedden staan, vir my die wonderlikste om vir iemand te kan sê wat besig om te sterf, is om te sê, weet jy wat, as jy nou jou oë hier gaan toemaak, en as jy nou hier gaan weggaan, nee, hoef jy nie bang te wees vir daai swart gat of 'n donker dieptes waarin jy gaan verdwyn nie, want weet jy wat, as jy jou oë toemaak, is God ook daar vir jou. En vriende, baie keer twyfel 'n mens daaraan, want ons wat dit mos nog nie beleef nie, maar vir my die ongelooflikste interessantste is, jy het seker ook al beleef met iemand, 'n geliefde, as mense, jy lank so met hulle pad stap, en hulle, die tweede laaste dag, of die tweede laaste oggend, of daai oggend voor hulle sterfte, sal hulle vir jou helde duidelik sê, maar hulle het iets gesien, soos 'n lig, of soos Jesus, of hulle het amper 'n hemelse ervaring gehad. En is asof die Here ons net weer daarvan wil kom oortuig en rustig maak. Kom ons sit so, dan sing ons hierdie lied met hierdie 4 verse, as 'n gebed uit ons hart uit. Vriende, kom ons luister na 'n pragtige lied. Ek wil sommer ook met die speel van hierdie lied aan die persoon wat dit sing, wat stilweg in hierdie week weggegaan het, wil ek sommer net eer betoon. Jy weet, vriende, Annelies Wit is seker een van die vrouens in ons land wat vir my die rykste woordeskat gehad het en ongelooflik ryk met woorde kon speel. Jy moet haar, ek het nou elke dag haar blog gekry en wat sy geskryf het, die manier hoe sy oor die lewe skryf en die woorde wat sy skep, en die manier hoe sy haar emosies verpak in Afrikaanse woorde, was aangrypend. Die van u wat nou nie haar boeke en goed gelees het, maar sy is ook 'n bekende sanger. Sy is in die week oorlede en ek wil nie net uit eerbied vir haar nie, maar ook hierdie lied wat ongelooflik by ons spreek en ons diens aanpas, wil ek vir u speel. Kom ons sit so dan, maak ons oë toe en luister ons na hierdie gebed wat Annelies Wit sing.
Sikelele Afrika. Die son gaan rooi en donker lê, daar's dromme in die nag. En vigs is 'n roofdier wat mee doelloos jag. Die son kom op en skroei die grond, Mujaji hou haar skuil. En die wêreld druk sy ore toe vir 'n weeskend huil. Nkosi, Sikelele Afrika. Nkosi, Sikelele Afrika. Die honger knag, die droogte byt, die aarde sug en wag. Die donder kraak en die oorlog ook, dis mag teen mag. Sy wieg die kindjie op haar rug, sy neurie is sy werk. En Sondag is 'n koelteboom, haar stilte, haar kerk. Sikelele Afrika. Nkosi, Sikelele Afrika. Die son gaan in die rooi stof lê, tromme skud die nag. En ritmies veg die kontinent haar moe vrag. Moe vrag. Nkosi, Sikelele Afrika. Nkosi, Sikelele Afrika. Oh, Nkosi, Sikelele Afrika. Nkosi, Sikelele Afrika. Vriende, dit is so dat ons in 'n moderne samelewing waarin ons leef ons in 'n tyd waar mense almal op soek is na helde. Mense wil die helde sien, mense wil helde vereer. Miskien is dit wêreldwyd omdat daar so tekort is aan leierskap of ware helde, wat dit ook al mag wees. Almal soek helde. Vriende, dis so dat die moderne films, as jy Hollywoodse films kyk, oor helde soos die Avengers en Black Panther en Superman en Spider-Man, dat dit die meeste aftrek kry en dat dit net meer en meer word en die aanvraag daarvan net meer en meer word. Wêreldwyd is daar miljoene mense, vriende, wat gekyk het die afgelope tyd toe die koninklikes daar van Engeland getrou het. Nou daar's baie mense wat vasgenaal gesit het voor die TV met die hele troue en laat dit so wees, maar dit is maar net nog 'n troue. Dis net nog 'n koningshuis wat heeltemal uit plek uit is in 'n moderne samelewing in 2018 waar niemand eintlik meer aan konings en feetjies en prinse glo nie. Maar vriende, ons het vasgenaal gesit voor die TV want is 'n helde, is 'n koninklike trou en ons wil gekyk het hoe hulle dit doen. Maar vriende, is daar verder biljoene mense wêreldwyd wat smag daarna in 'n dag soos hierdie om iewers viral te kan gaan. Want ons het mos nou elkeen 'n joernalis geraak in eie reg. Ons het elkeen 'n publisher geword. Die oomblik as jy iets stik op 'n selfoon of 'n prentjie en jy stuur dit aan, dan neem jy verantwoordelikheid ook vir dit wat jy aanstuur. So
En daar's miljoene mense wat deur 'n selfie of iewers deur 'n home video of iewers iets wat hulle gedoen of gesê het, en soms mense het so 'n dors na die helde in hulle self dat hulle selfs negatiewe goed sal doen. Selfs sal moord pleeg om net viral te kan gaan. Dis asof mense 'n dors het na hulle self en na helde in hierdie tyd waarin ons leef. Die kinders, die tieners hier onder ons, droom oor baie followers op Instagram en wil gewild wees. En al die tieners en al die kinders vandag wil ek sommer gou vir jou sê en vir jou eintlik help. Ek wil jou verskillik help deur die volgende woorde en vir jou sê, liewe kinders, jong mense, om famous te wees op Instagram is soos om baie geld te hê in Monopoly. Dis dieselfde ding. Dis regtig so leeg soos dit. As jy jouself verknies en verknoei oor jy het nog nie die 100 followers of die 1000 of jy sit en soek na followers en jy doen snaakse goed en neem snaakse foto's want jy wil tog net famous wees op Instagram. Om famous te wees op Instagram, vriende, is om soos om baie geld te hê in Monopoly. Mense soek helde. Hulle soek superhelde. En Fran, kom ons kyk gou op die bord na 'n paar helde vir sommige ouens. Ander ouens kan dit nie sien as helde nie, maar ons soek almal na bekende persone in ons lewe. En die hele ding oor die helde, daar's Bono en een van die bekendste rocksangers in die wêreld. Wie weet wat daai is, wie dit is? Sê gou? Dis sy Indiese leier. OK, kom ons gaan aan. Ken julle daai ou? OK, al wat ek van hom begeer is sy hare. Verder is daar nie veel wat ek vir hierdie ou begeer nie. Right vriende, ek sê niks negatief nie. Almal ken en ja vriende, kom ons sê dit maar 'n wonderlike icon wêreldwyd. Ek dink gaan groter, mense sê hy gaan langer onthou word as Hitler, maar nog steeds die advertensie op RSG van die Madiba in jou. Vriende, ek leef nie Madiba na nie, alhoewel hy ongelooflike waardes en norme gehad, ek leef vir Christus na. So dis die Christus in my, maar ek dink dis 'n wonderlike leier gewees. Kom ons gaan aan. Ons het nou net die wêreldbeker klaar gemaak. Een van die 5 besbetaalde sportmense in die wêreld, nê? Een van die 5 besbetaalde sportmense in die wêreld. So vriende, al is daar een ding wat jy van hom begeer, is dit nou seker sy geld. Messi, wonderlike sokkerspeler, wêreldbekend. Kom ons gaan aan. Daar, jy ken vir Cyril Ramaphosa, in die week het sy vrou gesien oor die TV, praat vlot Afrikaans en het 'n ongelooflike hoeveel kleuterskole onderhou, hoeveel kinders en mense se lewens hulle impakteer. 'n Luteraan, groot geraak in 'n Lutherse kerk, nog meer gereformeerd as ons. Sy oupa grootjie was, sy oupa, en hy self uitgesproke kind van die Here, en wat 'n voorreg om 'n kind van die Here as ons president te kan hê. Kom ons gaan aan. Ja, ek ken vir Kevin, hy het dit toe nog nie gemaak nie, amper. Kom ons gaan nog aan. Daar is die troue waarna julle almal so graag gekyk het. Ons gaan nog aan, ons soek. En hulle sê die enigste vrou in die wêreld wat met 'n glimlag op haar mond gesterf het. Omdat sy niks gehad om te verloor, sy het haar lewe weggegee. Moeder Teresa, een van die beste, grootste altruïste wat die wêreld nog ooit geken het. Baie dankie, Fran. Vriende, ons het na 'n paar helde gekyk. My vraag vanoggend vir jou is, watter tipe held wil jy wees? Ek herhaal dit. Watter tipe held wil jy vanoggend wees? Hoe lyk die Here se helde? Lyk dit dieselfde as ons icons en as die wêreld se helde? Vriende, van Suid-Afrika waarin ons vandag leef in 2018, het dringend helde en dringend leiers nodig. En dit moet u verstaan, vriende, op elke vlak van die samelewing. Daar het nog nooit 'n wêreld is nog nooit verander van binne uit die struktuur of van bo af nie. So ons wag almal vir die
vir die president of vir iemand wat nou 'n held moet wees. Nee vriende, sê die sosioloë en die politici vir jou, dat Suid-Afrika, die finale swaai in Suid-Afrika in terme van die Zuma regime, het gekom toe gewone mense die hele land se strate vol gemaak en gesê het, Zuma must fall. Vriende, in jou kantoor waar jy leef, is daar mense wat 'n held en 'n leier nodig het. Agter elke kospot waar jy staan en kos maak, is daar kinders of is daar mense om jou wat jou as 'n leier of as 'n held nodig het. Liewe onderwysers, julle wat die ongelooflikste rol in kinders se lewe speel. Ek weet, ons het mos maar almal toe ons kinders was en die kinders ook oor hierdie onnie of daai onnie of maar as ons bietjie begin ouer raak, dan kyk ons terug oor hierdie helde, hierdie rolmodelle, onderwysers wat vir ons gehelp het om hierdie lewe beter te leef. Vriende, maar of jy vanoggend dit wil weet of nie, maar iewers volg iemand vir jou. Iewers het iemand in hierdie land jou nodig. Iewers is jy vanoggend 'n rolmodel vir iemand. Jy hoef nie die hoofseun te wees of jy hoef nie die CEO te wees nie. Nee, vriende, elkeen van ons wat vanoggend in hierdie kerk sit, is 'n rolmodel of 'n leier iewers in die samelewing waar ek en jy leef. En vanoggend gaan ons loop kyk, maar Paulus wys vir ons hoe lyk 'n rolmodel of hoe lyk 'n leier vir Christus Jesus. En ek wil vir u vra dat ons sal blaai na 1 Tessalonisense 2. In my Bybel op bladsy 268. 1 Tessalonisense 2, bladsy 268. Ek kry bietjie weg. Is net daar voor Titus en Filemon en Hebreërs en Jakobus, 1 Tessalonisense 2. Vriende, ek hou daarvan om as ons met die woord besig is, seker die wonderlikste boek wat ooit geskryf is en die Here verseker vir ons dat tot en met die wederkoms sal niemand dit uitwis nie en is dit nie wonderlik om te sien dat dit wêreldwyd hierdie boek gelees word nie. Hou ek af van om altyd vir u te sê 'n bietjie oor die agtergrond en die geskiedenis. Vriende, die geskrif wat u nou in u hand sien, 1 Tessalonisense, is die oudste dokument of geskrif van die Ou Testament, van die Nuwe Testament. So dis die eerste geskrewe dokument wat jy in die Nuwe Testament sal kry. Ons weet mos nou dat die 4 evangelies is jonger of is geskryf na die briewe van Paulus, want Paulus het gesterf in 62 na Christus en Markus, die oudste evangelie, is eers in 63 na Christus geskryf. Hoekom het die kerk na 100 jaar gesê maar hulle gaan die 4 evangelies eerste in die Nuwe Testament sit, omdat dit Christus se koms is en vir hulle die belangrikste deel van die Nuwe Testament was. Maar die Paulusbriewe is geskryf voor die evangelies. En al die Paulusbriewe sal jy sien is gerangskik van die langste na die kortste briewe in die Bybel. So Romeine wat die langste is, sal eerste wees, ook die moeilikste Grieks, en dan al die getekste. Nou hierdie een is die oudste teks wat ooit geskryf het. Eers 1 Tessalonisense is ongeveer geskryf so in die jaar 50 na Christus. Nog iets waarmee ek vir julle wil help, want ek het dit self ook eers in hierdie week ontdek, is dat 'n mens lees Handelinge amper soos 'n verslag van al Paulus se reise en dit wat hy gedoen het in die apostels, maar dan skryf hy briewe aan die gemeentes van Efese en Tessalonika en Galasiërs. Maar daai briewe lees 'n mens ook van in Handelinge, dat hy dit geskryf het en die gemeentes besoek het. So dis eintlik 'n verslag in Handelinge en dan lees ons spesifiek die briewe en die inhoud van die briewe van die gemeentes. So daarom wil ek vir u vra dat u terwyl u plek oophou, ook sal blaai na Handelinge 17 toe. As 'n kruisverwysing vir oggend, wil ek vir u ook na Handelinge 17 toe vat. Blaai gou na Handelinge 17, bladsy 182. Goed. Vriende,
ek wil ook vir u vra dat u Bybel soos daar oophou terwyl ek dit gaan doen, want ek gaan so ver saam die deurgaan. So ons gaan nou eers in Tessalonisense lees. Julle weet tog self, broers en dan natuurlik ook susters, dat ons koms toe na julle toe nie op 'n mislukking uitgeloop het nie. So Paulus begin deur te sê hy was by hulle gewees, by hierdie gemeente van Tessalonika, en nou hy skryf hulle hierdie brief, en nou dit is nadat hy by hulle was, en nou wil ons graag weet, maar wat het hy daar gedoen en hoe lank was hy daar? Nou blaai u na Handelinge 17 toe. Handelinge 17 vers 1. Paulus hulle deur Amfipolis en Apollonie na Tessalonika toe gereis. Dis nou die gemeente aan wie hy mos nou na die tyd skryf, waar daar 'n Joodse sinagoge was. Soos dit Paulus se gewoonte was, het hy daarheen gegaan en op 3 Sabbatdae na mekaar uit die skrif met die Jode geredeneer. So hy was so ongeveer 3 weke was hy in Tessalonika, en ons lees ook dis die enigste keer wat hy daar was, in die middel van die Romeinse ryk. Hy het die skrif uitgelê en daaruit aangetoon dat die Christus moes ly en uit die dood moes opstaan. Nou moet jy verstaan, jy moet hierdie konteks verstaan, ons gaan nie die skrif lekker verstaan. Onthou, hy is nou in een van die hoofstede van een van die provinsies van die Romeinse ryk. So Paulus is nou hier in 'n Romeinse se nes. Daar is nie Christene nie, daar is nie gelowiges nie. Hy kom en hy staan eintlik in totaal vreemde nasie en volk, sê hy vir hulle, verkondig hy die evangelie, en kyk hoe radikaal doen hy dit. Net gou weer, hy het die skrif uitgelê en daaruit aangetoon dat die Christus moes ly en uit die dood moes opstaan. Hierdie Jesus wat ek aan julle verkondig, het hy gesê, hy is die Christus. Nou vriende, vir my, vir jou vanoggend in 2018 in die Parel, is hierdie eintlik betekenislose woorde. Nie dat hy nie die Christus is nie, maar is niks radikaal nie. Maar wat sê Paulus eintlik hier? Hy sê, hierdie Jesus wat ek julle verkondig, hy is die Christus. En wat het hulle gewoonlik gesê in die plek van hy is die Christus? Hulle het gesê Keizer Kyrios. En jy kan dit baie maklik verstaan uit die Grieks uit. Keizer Kyrios. Die keiser is Christus, is die hoof, is die baas. Met elke Romein, as jy gestap het in die straat en jy het gesê, nou in Grieks, goeiemôre, hoe gaan dit met jou? Hoe gaan die ander ou eers vir jou gesê het, dit gaan goed, want Keizer Kyrios, die keiser is Christus. En hier loop Paulus openlik in hierdie groot stad. Hy sê vir hulle, nee, die keiser, die koning, is nie meer die koning nie. Hier's nou 'n nuwe koning wat ek aankondig. Verstaan jy hoe radikaal dit is? En wat sê hy? Party van die Jode het oortuig geraak en by Paulus en Silas aangesluit. 'n Groot aantal godvreesende Grieke en 'n aansienlike getal vooraanstaande vroue het ook nog bygekom. Vriende, nou begin hierdie skare groter en groter raak en altyd is daar of baie mense of geld betrokke is, het jy moeilikheid. En Paulus het moeilikheid. Maar die Jode was hieroor afgunstig en het met die hulp van 'n klomp niks werd leegleers 'n betoging op tou gesit wat die stad in oproer gebring het. Sien die vriende, ons is glad nie so nuut en aktueel in Suid-Afrika nie. Ek bedoel, daar is die eerste betoging wat jy al van hoor. Hulle versper ook die paaie en pak die klippe en steek goed brand en alles, want hulle het 'n groot betoging op tou gesit teen Paulus. Hulle het na Jason se huis toe opgeruk en vir Paulus en Silas om hulle voor die volk te bring. Toe die Jode hulle nie kry nie, sleep hulle vir Jason en 'n paar ander gelowiges na die stadsbestuur toe en skreeu. Dit is die mense wat die hele wêreld in beroering gebring het. En net gou daai woorde direk uit Grieks vertel, dit is die mense wat die hele wêreld ondersterbo gedraai het. Aan die ander woorde, die voete is bo en die kop is onder. Hierdie klomp ouens het die hele stad ondersterbo gedraai. Hulle is nou hier in ons stad en Jason het vir hulle huisvesting gegee. Hulle handel almal in stryd met die keiser se wette en sê dat daar 'n ander koning is, Jesus Christus en nie keiser Christus nie. Die mense in die stadbestuur was ontstel toe hulle dit hoor, maar nadat hulle van Jason en die ander gelowiges die nodige waarborg gekry het, is hulle losgelaat. Vriende, kom ons lees net eers daai gedeelte sover. Wat doen Paulus hier, vriende? Hy stig 'n gemeente in die hoofstad van een van die Romeinse provinsies, en hy draai hierdie
hoofstad onderste bo. Ek wil vir julle vanoggend 5 eienskappe van 'n held of van 'n icon of van iemand wat in Suid-Afrika 'n verskil wil maak, 5 eienskappe gee. Die eerste ding wat ons vanoggend hier lees, is dat 'n held of 'n rolmodel vir Christus laat altyd 'n voetspoor oral waar jy gaan. As jy die aand by 'n party was en jy het om die braaivleisvuur gestaan en almal het rassistiese grappe vertel, weet hulle, die volgende oggend as hulle wakker word, daai ou, Johan van Rensburg of Choppy Foster, of daai ou Louis Besuidenhout, daai ou, hy het nie gestaan en lag en saam met ons oor hierdie grappies gepraat nie. Jy hoef nie iemand te berispe of hoofseën of rang te trek daar nie. Jy kan bloot net 'n voetspoor los. 'n Held of 'n rolmodel vir Christus, vriende, waar ons beweeg, waar ons is ons altyd anders. Die manier hoe jy met mense werk, met hulle praat, uit respek uit hanteer, is ons altyd anders. En dit is wat die Here van ons vra, vriende, dat ons 'n voetspoor sal los waar ons staan. Ek sit in die vakansie in 'n gesprek van familielede en familie van hulle en wat 'n sterk uitspraak maak. Ons praat van Verlou, die Australiese heelagter, seker een van die beste heelagters in die wêreld, in elk geval een van die mooiste geboude mans in die wêreld. En Verlou het dit hom op die hals gehaal van baie Christene in die rugby wêreld, of mense in die rugby wêreld, toe hy gesê het dat homoseksuele gaan brand in die hel, kan nie hemel toe gaan nie. En daarvoor is hy oral vergys in die koerante en terwyl hy so sit, toe sê een van die ouens daar, familielid, toe sê hy, ja, maar dit staan in die Bybel, so wat is die probleem nou daarmee? En dit gaan teenoor alles waarin ek glo en wat ek leef. Want vanoggend hier by ons sit homoseksuele paartjies en ons het klaar gesê hoe ons daar voel as gemeente. En kon ek net 'n voetspoor los deur te sê, weet julle, ek hoor liefdeloosheid by julle en dis nie vir my goed nie. Dis al wat jy hoef te sê. Vriende, in vers 2 lees ons die volgende woorde. Inteendeel, sê Paulus, alles ons kort tevore in Filippi beledig en mishandel. Soos julle weet, het ons God ons die moed gegee om sy evangelie aan julle te verkondig, ondanks felle teenkanting. As jy vinnig wil terugblaai, gaan kyk na Handelinge 16 vers 23, ek sê mos vir julle is 'n verwysing, dan gaan kyk ons maar hoe is hulle in die Filippi aangerand geslaan, vers 23, nadat hulle baie geslaan is hulle in die tronk gegooi en die bewaarder het opdrag gegee om hulle streng te bewaak. Silas en Paulus, vriende, is geslaan en hulle is vir dood agtergelaat. Dit is wat hier staan in vers 2. In vers 2 staan hier, inteendeel, al is ons kort tevore in Filippi beledig en mishandel, sê Paulus. En daar kom die tweede punt uit, vriende, vir 'n held of vir 'n rolmodel vir Christus. Wanneer daar teenkanting en belediging kom, vriende, vlug die Here sy helde nie weg nie. Maar ons gaan later sien by hierdie punte van helde, as daar teenkanting kom of as daar belediging kom, vlug ons nie weg nie, maar ons hoef ook nie petisielyste te teken en ons hoef ook nie optogte te reël en dit aggressief te vertoon nie. Nee, vriende, ons het 'n ander manier. Maar kinders van die Here, helde van die Here, is daai ouens wat net sê, hier staan ek, soos wat Luther gesê het, toe hy die kritiese verordeninge teen die kerk se deur in Wittenberg vasgeslaan het. Jy sê net op 'n liefdevolle manier, hier staan ek, en ek kan nie hiermee saamgaan nie, en ek glo ook nie hieraan nie. Vriende, 'n helde vir Christus, jy sal altyd teenkanting en belediging ervaar. Jy sal dit soms ervaar uit oorde wat jy nooit gedink het nie. Soms van familie of vriende sal agter jou praat en sal negatief van jou praat, omdat jy die regte ding doen. Vriende, 'n rolmodel is anders. En jy's nie bang om anders te wees nie.
om 'n rolmodel of 'n held vir Christus te wees, vriende, is soms 'n lewensgevaarlike roeping. Vers 3 en 4 gaan ons verder, staan daar, ons prediking berus immers nie op dwaling nie. Kom ook nie vooruit ons suiwer beweegredes nie en is sonder enige bybedoelings. En dan hierdie woorde, nee, God het ons gekeer en die evangelie aan ons toevertrou en so verkondig ons dit dan ook. Ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag, hy wat ons gediepste gedagtes toets. Vriende, God se helde in Suid-Afrika, en dit moet ons mekaar sê, word deur God gekeer. En wat beteken dit? Dit beteken nie dat sommige van ons volgelinge van Christus beter is as ander Christen nie. Weet jy wat beteken die suiwer Griekse woord daar? Die woord beteken gekeer, beteken daar ons is gesuiwer. Met ander woorde, dat God vir ons kom sê, dat sy helde en sy rolmodelle wat hy in ons land wil gebruik, moet gesuiwerde rolmodelle wees. Want anderster kan hy nie vir ons gebruik nie. Vriende, en ek wil vanoggend vir julle sê, gesuiwer wees van wat? Gesuiwer wees van vooroordeel. Gesuiwer wees van liefdeloosheid. Gesuiwer wees van ons almal kuier om vure en ons almal word uitgenooi na plekke toe. Maar gesuiwer wees van aan die einde van die aand kyk mense in jou oë en jou oë begin swem en jy praat met 'n hospeltong en jy's nie lekker op jou voete nie. Want rolmodelle vir Christus is mense wat ook in hulle aftye wil mense opkyk na jou en wie jy is. Vriende, gesuiwer wees beteken, ons sê altyd, mense moet in God glo, maar ek wil vanoggend vir jou vra, glo God ook in jou? Ons moet dit vir mekaar vra en sê, ons glo in God, maar God wil jou in hierdie land gebruik, om 'n impak te maak, om 'n rolmodel te wees. En die vraag is nou, of God jou vanoggend kan vertrou, is jy gesuiwer? Vriende, God kyk dieper en dieper as 'n voorgee lewe. God ken elke gedagte, elke gevoel en elke lewensuitkyk. Is dit nie miskien hoekom daar in ons land so min Christen rolmodelle of Christen helde is nie? Want God voel net op hierdie stadium nog dat hy baie van ons nie kan gebruik nie. Hoekom? Want ons is te onsuiwer. En daarom, vriende, sal gesuiwerde, goedgekeurde Christene in ons land met hoop en liefde en oortuiging moet vorentoe beweeg in ons land, vriende. Ek en jy wat hier sit, en ek wens so ons kan dit besef en ons kan dit aangryp, vriende. Ons is die hoop en ons is die lig vir Suid-Afrika. Hoekom? Want jy dra evangelie binne in jou, wat vir jou etiese norme en waarde gee, wat hierdie wêreld so nodig het. Jy dra evangelie in jou, wat vir jou gaan help om betroubaar te wees, lojaal te wees, om pligsgetrou te wees, om hardwerkend te wees. Jy en ek dra vanoggend 'n evangelie in my en jou, wat vir ons gaan help, dat as mense op 'n stone trap en ons op 'n stone staan, om nie onmiddellik te wil slaan of te beklei nie, om die linkerwang te kan draai. Ek en jy leef met 'n evangelie binne in ons, vriende, wat nie meer praat oor ons en julle nie. Ons leef met 'n evangelie in ons, 1 Petrus 2, wat onreg kan verdra. Wat sê maar, sekere goed is net nie meer vir my belangrik nie. Dit is in ons DNA. En daai DNA het hierdie land ongelooflik nodig. En daarom, vriende, is jy vanoggend 'n leier en 'n rolmodel in hierdie land. Ek was gisteraand, ek en Alma die voorreg gehad om by Kiro privaat skole se 20-jarige feesvieringe te gewees het. En 'n aangrypende konsert wat Kiro kinders van die ouderdom van 15 en jonger daar in die HB Ton teater gedoen het.
En ek het daar gesit, vriende, en ek het gesê alles word in Engels gedoen en aanbiedings en die hele ding, en as jy praat is dit in Engels en maar die skool is deur 4 Afrikaanse ouer onderwysers begin. Oom Thys en oom Eddie en Chris van der Merwe en nog 'n ou. En die CEO nou van die besigheid, Andries Greiling, Afrikaanse ou. Hulle doen alles in Engels en toe het ek so want hulle het nou op hierdie stadium die 50,000 merk bereik. 50,000 kinders in hulle skole en hulle wil binne 7 jaar 100,000 hê. En ek het daar gesit en gesê, but why? Sê ek vir die Here binne myself, en dis tog deur Afrikaanse ouens begin en dis tog, jy weet, ons mense, en hoekom moet alles nou weer in Engels wees? Sê hierdie stuk ding hier binne in my, en dan as ek hoor een van ons ministers gaan op sy laaste gaan lê in Medikliniek, dan sê ek is deur die boere Afrikaanse ouens daar in Stellenbosch begin, deur die Johan Rupert hulle, en ek sê ja, nou dat jy op jou laaste is, nou is ons hospitaal en die kolonialisme en al hierdie goed weer goed genoeg. Vriende, en dis die worstelings wat in baie van ons plaasvind. Maar om gesuiwer te wees in Suid-Afrika beteken om te wees soos die CEO, jong ou 48 gisteraand sê, julle weet dat 80% van ons skole, die kinders, ons kliënte word beset deur swart Suid-Afrikaanse kinders. Met ander woorde, vriende, hulle stuur elke jaar 50,000 kinders in hierdie land in met een van die beste onderwys wat jy kan kry. Nie dat dit beter is as ons skole nie, maar waarlik top onderwys. Hoekom? Want hulle wil helde en rolmodelle vir hierdie land wees. Maak nou 'n skool oop in Gaborone, volgende in Luanda. Hulle wil die hele Afrika van goeie onderwys voorsien. Dit is 'n maatskappy wat die Here in die kern het en wat die Here verstaan. Vriende, ek preek hier vir u vanoggend hier. Ek dink en praat saam met u. Dat om gesuiwer te wees beteken om te sê, weet jy, dis oukei. Dis oukei om te hoor dat kolonialisme het alles verkeerd gedoen en dis oukei om al hierdie goed af te gee, want ek doen dit in elk geval nie vir ander mense nie, ek doen dit vir die leier, die koning van my lewe, Christus Jesus. Vriende, ons is die hoop en ons is die lig vir Suid-Afrika op die pad vorentoe. En kom ek sê dit vanoggend vir u baie duidelik. Nie die ANC nie, nie die DA nie. Geen politieke regering is die hoop nie, maar die mense, maar baie belangrik, die Christus in elkeen van ons. Vriende, ware rolmodelle het net 6 ratte vorentoe. Ware leiers en helde het nie 'n reverse gear nie. Ons kan nie terugry nie. Ons kyk vorentoe. En daarom mense wat my sê, maar ons moet teruggaan na die woord, en dan sê ek altyd, nee, Jessie, maar hoe kan jy teruggaan na die woord toe? Die woord is 'n lig vir ons pad, sê dit so duidelik. En 'n lig skyn vorentoe. Jy sien vorentoe, in 'n donker Suid-Afrika, in 'n donker toekoms, skyn die lig vorentoe. Die enigste ligte wat terugskyn, het Jan Spies vir ons gesê, as jy in Namibië ry en daai ooswind waai teen 80 km/h, hy sê dan waai jou ligte onder jou kar in. Hy sê, het Jan Spies gesê, dis eintlik 'n ligte wat terugwys. Vriende, die woord van God is die lig vir ons pad. Die derde punt, met ander woorde, God se helde word deur hom gekeer en gesuiwer. Wat is die vierde punt van God se held? Kom ons lees vers 4b en 5 en 6a. Ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag. Hy wat ons diepste gedagtes toets. Met vleitaal het ons nog nooit opgehou nie. Soos julle trouens weet, hebsug was nooit ons verborgde motief nie. Daarvan is God ons getuie. Ons het nooit daarna gestreef dat mense ons sou eer nie. Of dit nou julle is of ander, al kon ons as apostels van Christus allerhande eise aan julle gestel het. Daai Griekse woorde daar beteken ons lyf rondgegooi het, ons gewig rondgegooi het. Vriende, ons vierde punt van wat 'n held of 'n rolmodel vir Christus is, hulle soek net God se goedkeuring en nie mense se goedkeuring of vleitaal nie.
Vriende, jy kompromitteer nooit die evangelie nie. Net God se goedkeuring maak saak. Ek het 'n vriend wat in 'n kleinerige dorp in Suid-Afrika predikant in 'n NG Kerk predikant is. En vriende, soos wat dit maar baie keer op die platteland gebeur en in die stad ook gebeur het hulle as kerk raak by die Here gehoor om 'n sekere rigting in te gaan. En toe kom maar so 4, 5 van die gesinne na die gemeente na hulle toe en sê maar, as julle in hierdie rigting ingaan, dan onttrek ons dankoffer en ons finansies van hierdie gemeente. Hulle het nie daarna geluister, hulle het weer gaan bid en weer gehoor, die Here het weer vir hulle gesê om die rigting te volg wat hulle gevolg het. En my vriend het gesê, Here, dan volg ek U, want die evangelie vra dit van my. En dit was nogal 4 van die sterkste ouens in die gemeente. En Here, al moet ons sit met geen inkomste hier nie, ek is bereid om sonder 'n inkomste te werk, maar ek kompromitteer nooit die evangelie nie. Vriende, as jy 'n held vir Christus moet wees, moet jy weet, daar gaan altyd mense wees wat van jou hou, en daar gaan altyd mense wees wat nie van jou gaan hou nie. Vriende, jy's nie ongeskik en het nie respek vir mense nie, maar jy gaan waaragtig nie 'n people's pleaser wees nie. En kry jy nie baie predikante, daar's ander mense ook maar wat tog so gelike en beloved predikant wil wees. Jy wil tog die dominee wees wat al nou vir jare in daai gemeente onthou. Predikante wat byna hulle self 'n oorlas maak, vriende, en ek in ons wêreld kry dit baie, om tog by 'n siekbed uit te kom. En daar's geen fout daarmee om by iemand uit te kom wat siek is nie. Maar hulle beweegrede daar agter is nie altyd so suiwer. Die predikante wat amper 'n oorlas maak en dag en nag amper so aasvoel by die persoon sit tot die persoon tog nou tot sterwe kom, en dan kan hulle tog net die diens doen en dan so lank onthou word. En weet jy, ou dominee so en so het my ma begrawe. Klink verskriklik, maar dit is so. Predikante wat hulle vrouens en kinders verwaarloos, want hulle wil tog net nog 10 uur in die aande in die gemeente wees en tog net hulle 5de en 6de huisbesoek inkry vir die aand. Vriende, God se helde soek sy eer en erkenning en nie mense se nie. Vriende, kom ons sê dit vir mekaar, jy is nie God se PR ou nie. Jy hoef nie vir God die maatskappy baie mooi te maak daar waar jy is nie. Nee, jy is net sy dienskreg en sy slaaf en sy disipel hier op aarde. Kom ons lees vers 7 en 8 vir die volgende punt. Al kan ons nie as apostels van Christus allerhande eise aan julle gestel het nie, ons was liefdevol en sag teenoor julle, soos 'n ma wat haar kinders vertroetel. So geheg is ons aan julle dat ons nie net die evangelie van God aan julle gegee het nie, maar ook ons lewe vir julle sou wou gee, want ons het julle lief gekry. Vriende, die 5de punt van 'n held en 'n rolmodel vir Christus is, ons is sag en ons is liefdevol soos 'n ma. Hierdie Paulus wat al half doodgeslaan is, wat die evangelie die hele Europa ingevat het, vriende, hy sê, as jy 'n rolmodel vir Christus moet wees, moet jy sag en liefdevol soos 'n ma wees. Wat doen ma's? Hulle gee veiligheid, hulle gee sagtheid, hulle gee liefde en onvoorwaardelike aanvaarding. Vriende, maar ons gee ook onsself aan ander mense. As die superhelde opdag, skiet hulle alles stukkend. As Paulus en ons opdag, gee ons liefde en omgee en genade. Dit alles deur Suid-Afrika. Vriende, ons is God se helde. As ons hoop en genade en sagtheid opgeraak het, gaan dit ook opraak in Suid-Afrika. Kom ons sê dit vir mekaar. In Suid-Afrika, vriende, is almal kwaad vir mekaar. En almal is hard op mekaar. Dis ons en dis julle. Gaan 'n bietjie oor see. Enigiemand wat oor see gaan, sal vir jou terugkom en sê, of jy nou Indië toe gaan of Sri Lanka, of selfs iewers in 'n Afrika land ingaan, sal sê maar die mense daar is so sag teenoor mekaar. Want ons het gewoond geraak aan hardheid. Dis protesoptogte en brande en vernietiging.
Almal is kwaad, Boetman is kwaad en gun mekaar niks nie, vriende. Ons helde, is juis in hierdie tyd geroep om sagtheid en om 'n sagte antwoord na ons land toe te bring. En vriende, dit wat ek nie kan verstaan vanoggend nie, wat verstommend is dat Suid-Afrika, in Suid-Afrika sê ons bly daar 70% Christene en ons is steeds een van die lande in die wêreld met die hoogste moordsyfer en die gewelddadigste land. En ons het die afgelope tyd gehoor, 'n land waarin mense vreesagtig en nie lekker bly nie. Vriende, ons land kort geloofshelde soos ek en jy. Ek wat bereid is om grense oor te steek en ons wat bereid is, vriende, om veiligheid en ons gemak prys te gee. Ek wil 'n laaste eienskap van 'n held vir u lees. Vers 10 tot 13. Julle en ook God is ons getuie van hoe suiwer, reg en onberispelik ons gedra het teenoor julle wat glo. Net so weet julle ook hoe ons elkeen van julle behandel het. En hier is ons laaste punt, soos 'n pa sy kinders het ons julle elkeen bemoedig en aangespoor en dit op die hart gedruk om tot eer van God te lewe. Vriende, 'n rolmodel, 'n held is soos 'n pa en wat doen paas? Paas bemoedig, paas spoor aan. Wat is die verskil tussen 'n pa en 'n ma se rol in 'n kind se lewe? Vriende, ma's is soos 'n hen wat die kinders onder jou vlerk beskerm. Sy smeer salfies aan, sy gee sagtheid, onvoorwaardelike aanvaarding. Sy sê nee, klim af daar van die kraans af. Jy kan nie daar in die water inspring nie, dis te hoog. Wat doen paas? Die paas is die een wat die kind oplei in die handjie tot op daai kraans en sê spring my kind. Dit is nie so erg nie. En as ma sê nee, dan gee die kind nog so 'n stootjie ook en dan gaan die kind, nee. Paas is iemand wat kinders die wêreld invat, die besigheid invat, wat bemoedig, wat ondersteun, wat sê go, jy kan dit doen. Vriende, ons is soos 'n paas as rolmodelle in ons land. Ons medegelowiges het bemoediging en aansporing nodig om disippels te wees. En dis nie altyd maklik nie. Ek sluit af, vriende, ons land is stikkend en afgebrand. En daarom juist nou plaas die Here 'n heldespan hier wat sag en ferm en dienend helde kan wees. As u nie daaraan glo nie en u soek bewyse, moes u Vrydagmiddag geluister het oor die radio. Toe Amorey vertel het van 'n groot substasie, die van u wat dit gehoor het in Pretoria wat opgeblaas het. Van self, nie iemand vir eerste keer nie iemand het opgeblaas, het van self opgeblaas. En daai substasie, vriende, het iemand verbygery en die spanne het begin werk aan daai substasie. En toe kom iemand van die werk af terug in Pretoria en is koud en is laterig. En hy gaan huis toe en hulle maak net 'n fles met koffie en 'n paar koffiebekers en hulle gaan gee dit daar. En hierdie storie het uitgebrei, vriende, dat die ouete huis begin pannekoeke bak het. Die storie het uitgebrei dat daar geld geskenk is, dat daar mense kom ander, daar's 'n bankrekening gestig. Daar is van die kitskos restaurante wat kos gebring het. Vriende, daai werk sê hulle wat 6 weke gewoonlik gemiddeld vat voor dit gedoen word, is in 6 dae gedoen. En hulle het 'n onderhoud met een van die swart elektriese werkers wat baie goed Afrikaans praat, wat sê, as hierdie wat ons hier gedoen het in die res van Suid-Afrika gaan uitkring, beloof ek vir jou, gaan ons hierdie land ook omdraai, nie in 60 jaar nie, maar in 6 jaar. Vriende, glo ons daaraan. Ons, die kwaliteit mense van ons land, ons is die helde. En ons kan weer ons land op sy kop draai, soos Paulus gemaak het vir Jesus. Vriende, gaan doen dit net. Gaan wees pa en ma vir ons pragtige land. Kom ons sit so, terwyl jy met die Here praat en vir hom sê, Here, hier's ek is u held, ek is u rolmodel, kom ons luister na hierdie pragtige lied.
liewe held, rolmodel vir Christus, mag God jou seën met ongemak, met maklike antwoorde, halwe waarhede en aangeplakte verhoudings, sodat jy diep in kontak met jou hart kan leef. Mag God jou seën met woede teenoor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat jy jou kan beywer vir geregtigheid, vryheid en vrede. Mag God jou seën met trane om te stort vir diegene wat hy as gevolg van pyn, verwerping, armoede en oorlog, sodat jy jou hand sal uitrek om hulle te bemoedig en hulle pyn te verander in moedersrus. En mag God jou seën met genoeg dwaasheid om te glo dat jy 'n verskil kan maak in hulle wêreld, sodat jy dit kan doen wat ander afmaak as die onmoontlike. Amen.